Marie meen buigsaamheid in 'n kantooromgewing is deesdae die sleutelwoord. Met die nuwe millennials en die nuwe jong mense is dit baie meer, hulle wil meer in 'n koffiewinkel werk en hulle wil daar gaan sit en hulle wil gesels en hulle wil idees van mekaar af kry. So wat ons nou doen, is ons doen nou die co-working en dit is meer oop plan. En dis waar ons die bietjie warmte inbring en ons laat dit bietjie voel soos asof jy meer in 'n koffiewinkel is. Wat die beste manier wat ek dit altyd kan beskryf, is as jy jou oë toemaak en jy dink aan jou gunsteling koffiewinkel en jy het die aroma van koffie en jy het die mense wat sit en werk langs jou en jy het vinnige internet. Jy maak jou laptop oop, jy kan net hier so sit en werk, maar ook tog, jy's nie alleen meer nie. Ek dink om van die huis af te werk kan baie alleen wees. Daarom is dit belangrik om steeds op ander maniere uit te kom en met mense te praat. Maar deesdae is daar goeie soos Skype wat jy byvoorbeeld met mense op video op jou rekenaar kan praat en regtig met mense kan connect. Ek sien jou kantoor hier is taamlik leeg. Is dit die neiging wêreldwyd dat 'n kantoor so moet lyk? Een van die trends waarna mense beweeg, is minimalisme. Die idee is om minder meubels in te rig in jou kantoor, maar baie van die goeders wat daar is, moet funksioneel wees. So jy het byvoorbeeld 'n mooi tafel wat beide die dekor aspek en die funksionaliteit saam het.